Ek kan nie verseker van vanoggend 2:30 af. Die Here my wakker gemaak en met my begin praat, maar in my lewe is dit heeltemal normaal. Dis my lekkerste tyd wat ek in die Here het. Hy is stil, niemand pla my nie, en ek kan met die Here praat. My ou dad was ook so gewees. Hom geken as 'n man wat 3 uur die oggend opgestaan het, gebid het. Dan maak hy reg vir werk, 6 uur ry met sy fiets werk toe. Nie baie ryk groot geword nie, maar dit was 'n gewoonte by my pa, en ek kan hom vandag eer vir dit. En dalk het dit 'n groot so uitwerking op my gehad, dat ek dit vandag nog so doen. Dat die Here my in daai oggendure wakker maak om met hom te praat. Ons kom as ouers baie keer in baie dinge tekort. Maar onwetend het my pa dit in my gesit. Onwetend kan ek hom eer vir wat hy vir my beteken het. Die boodskap vir oggend wat ek vir julle gaan bring, laas Sondagoggend, nadat ek my boodskap klaar voorberei het en alles reg gehad het, gee die Here dadelik vir my die boodskap. En vanoggend was dit nou glad nou nie anderste gewees nie. Terwyl ek hierdie boodskap weer gou deur lees en baie aan kort deurwerk, gee Here my dadelik die boodskap vir volgende Sondag. Moet dit nie mis nie. Dit het van op ons almal van toepassing, selfs op my. Ek dink ek preek meer vir myself as dat ek vir enige een van julle preek. Volgende week se boodskap is: waar kry jy jou raad vandaan? Wie gaan sien jy vir jou advies? Het gaan 'n baie diep boodskap wees. As ek bietjie hard met u gaan praat, moet u my maar vergewe. Maar daar's 'n godsman wat 'n fout gemaak het in die Bybel. Op die einde van die dag het dit sy lewe gekos en sy kinders sinne. Waar kry jy advies? Wie gaan sien jy vir raad? Dis volgende week se boodskap, amper preek ek hom nou. Ek het net die eerste reeltjie geskryf, die Here sal my nog die week vat en vir my wys wat hy wil hê ek moet sê en doen. Ons kyk vanmôre na Job 1 vers 6 tot 12. Ek het beloof ek gaan oor Job praat. Nou dis seker die mees depressiefste boek in die Bybel. Maar toe die Here laas Sondagoggend my hierdie boodskap gee en sê, praat oor Job, was my eerste reaksie, ag nee. Onthou, ons moet eerlik wees met die Here. Jy kan nie vir die Here lieg nie, hy ken jou hart. Nee, Here, ek sou graag wil, nee, ek wou nie. Nee, kom ons wees eerlik. Dis 'n moeilike boek om oor te preek. Die boek Job is nie 'n maklike boek nie, van 'n hartseer, en ons gaan nou daarna kyk. Maar die tema van hierdie boodskap is die vertroue, en hier's die blydskap in hierdie boek, wat die Here in Job gehad het. Job 1 van vers 6 tot 12. Dis 'n verskriklike diep boek. Dis 'n boek, as ek daarna moet begin te kyk en vir u die dieptes van hierdie boek moet verduidelik, gaan baie kinders van die Here van die wa val. Ek kan julle dit vandag verseker. Ek gaan nie daaroor eers in dit raak vanmôre nie. Ons gaan nie oor die 2 diere praat in sy koninkryk nie. Dis baie diep en ook baie gevaarlik. So, ons gaan kyk vanmôre die verhouding tussen Job en die Here. Vers 6. En op 'n dag, toe die seuns van God hom kom om hulle voor die Here te stel. Daar's 'n baie groot probleem vir baie mense, die seuns van God. Het die Satan ook onder hulle gekom.
probleem. Ons gaan nie daaroor praat vanmôre en ek kom sien my, ek sal dit vir jou verduidelik. Toe vra die Here vir Satan. So daar's kommunikasie tussen God die Vader en die duiwel. Waar kom jy vandaan? En die Satan antwoord die Here en sê, van 'n swerftog oor die aarde. En die Here vra vir Satan, het jy ag gegee op my knegt Job? Want daar is niemand op die aarde soos hy nie, 'n man vroom, opreg, godsvreesend en wat afwyk van die kwaad. En die Satan antwoord die Here en sê, is dit nie verniet dat Job God vrees? Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het aan alle kante rondom beskut nie? Die werk van sy hande het u geseën. Sy vee het sterk vermeerder in die land. Job het werklik waar blessings van die Here gehad. Maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het. Waarlik, hy sal u in u gesig seën. Nou as jy daarin gaan 'n bietjie verder vat en navors, is dit nie blessing sê gaan die Here vloek. Die Satan sê hy gaan jou vloek. Hy gaan jou vervloek. Daarop sê die Here aan Satan, kyk, alles wat hy het is in jou hand. Net na homself mag jy nie jou hand uitsteek nie. En die Satan het weggegaan van die aangesig van die Here. Ek dink dit eers 'n plekkie daar gehoord nie. Weer hou hulle 'n vergadering in die hemel. In Job 2. Dis 'n tweede vergadering wat gehou word. Word daar vergaderings in die hemel gehou? O ja, definitief. Wie daarop? Die Here se seuns. En toe die duiwel ook. Ek sal eendag vir u verduidelik hoe werk dit. Wanneer ek voel die Here sê dis reg ek kan. Al wat ek sê, hy het nie meer atleet om voor God te verskyn nie, dis om dit nie meer kan doen nie. Job 2 vanaf vers 5. Maar strek u hand uit en tas sy gebeente en sy vlees aan. Waarlik, hy sal u in u aangesig seën. En die Here sê vir Satan, kyk, hy is in jou hand, spaar net sy lewe. Hierdie boek, Job, en die verhaal wat hier afspeel, is in die land Us. Die karakters is nie een Israeliet nie. Dis dan met ander woorde eintlik dan nou heidene. Ons weet nie wanneer dit afgespeel het in die Bybelse tydlyn nie. Ons weet ook nog minder wie die outeur is. We don't know who the author is of the script. Maar dis alles baie belangrik dat ons dit nie weet nie, want die aandag moet nie daarin gefestig word nie, die aandag moet gefestig word wat hier gebeur en dan die geregtigheid in God. Wat's reg, wat's verkeerd. Job se persoon, hy was godsvreesend, hy was regverdig, hy was opreg voor die Here. In die hele boek Job sien ons dat Job se karakter so 'n persoon was, hy het altyd gehelp. Alhoewel hy hoe ryk was, hy was nooit suinig nie. As iemand met hulp na hom toe kom, het hy gegee. Sy vriende sê, jy het selfs mense se hande omhoog gehou. Job was 'n steunpilaar, nie net vir sy huis nie, maar vir almal om hom. Job was waarlik 'n man van die Here. Hoe het God die Vader gevoel oor Job? Wat was God die Vader se gevoel oor Job? Ek kan vir u sê, was baie trots op daai man. Soveel so dat hy gespog het voor 'n hemelse raad wat voor hom staan. En hy op sy troon se spog hy oor Job. Dit was die Here se hart teenoor Job gewees. Hy was trots op hom. Die Here sê, Job is vroom, opreg, godsvreesend. Hy wyk van die kwaad af. Daar's niemand op hierdie moeder aarde gewees dan soos Job nie. Hy sê hy was die beste.
persoon. Nou kom die vraagteken. Why Lord? Kom daar. Satan se opinie oor Job. Welkom as kyk jy is, wie is hy? Die woord leer ons, hy is die teenstander teen God. Hy's 'n leienaar, bedrieger, moordenaar, verwoester, 'n leenaar. Moeder van alle leuns, verwoester van lewens. En hy's die aanklaer. Wat is sy opinie van Job? Nou, wat Vader, u gaan sien hy gaan val. Daar is geen kans as ek met hom klaar is, hy gaan staan nie. Ek sal jy wys. Nee, want ek dink niks van hom nie. Dis omdat jy hom sien. Hy het al die blessings nie, maar let op, hy gaan val. So seker is wat ek hier staan. Die oë van die Here die op jou en die oë van die vyand verskil 'n bietjie. Maar die Here het geweet wie het hy in Job. Maar die Satan het dit nie geweet nie. Onthou as die duiwel na jou kyk, kyk hy altyd materialisties na jou. Weet jy hoekom? Want hy kan nie jou hart sien nie. Net God die Vader kan werklik die dieptes van jou hart ken. Dit wat ons voorgee, ja, dit sien hy. Dit sien al die mense om ons. Maar net die Here ken werklik jou hart. So verloor Job alles. Die duiwel raak besig. En hy was besig. Glo my, as u die boek Job gaan lees, ai Here, sy vee word gesteel, sy kinders word doodgemaak in 'n tornado, en die hele huis val op al sy kinders. Sy vrou verlaat hom, en ek het dit nog as hier in hakies geskryf. Toe die armoede daar by die voordeur instap, toe stap sy maar by die agterdeur uit. Later ook sy vriende het hom begin verlaat. En erger, die mense juis wie hy gehelp het hom veroordeel. Die tyd toe hy 'n vrou nodig gehad het, om sy wonde te verbind, het sy weggegaan van hom af. Die tyd toe hy in die toestand was, om kos te maak nie, was almal weg. Die woord van die Here leer my dat Job was van sy voetsole tot op sy kop vol seere en sweersels. Weet jy, hy moes al begin stink het van dit. Ek weet nie of u weet hoe ruik septisemia nie. Ek weet al te doen gehad met dit nie. Dit ruik eintlik verskriklik. Hy was so erg dat mense hom nie meer kon herken as Job nie. Hy het so sleg gelyk dat hy nie kon erken geword het as 'n mens nie. Soos dit van hom al weggevreet is. Juist die tyd toe hy stikkend en seer was. Ek wil vir u sê, daar was nog so iemand wat so vermink was, wat vir ons aan die kruis gehang het. Hulle het 'n studie gedoen oor die doringkruis, of doringkroon wat hulle op Here Jesus Christus se kop gesit het. Daai dorings, as hy in jou indruk, dan swel alles. Hulle reken dat sy kop was 2 keer so groot geswel as normaal van daai dorings. Dis giftig. Hy was ook so onherkenbaar vermink. Eens die ryk man van sy tyd, en nou op 'n ashoop, krap sy wonde met potskerwe, in sak en as, treurend oor 7 kinders wat hy op een slag verloor het, 3 dogters, die dood afgestaan, vermoord deur Satan, alles verloor. Job sê, hy is spyt, hy is gebore.
Job sê, ek wil nie meer leef nie. Maar die een ding, wat Job nie doen nie, hy vloek nie, die Here nie. Hy het vra, hoekom? Waaroms? En ek wil vanmôre vir jou sê, dis okay om te vra, Here, hoekom? Waarom? Wat gaan nou aan? My vriende sê vir my, jy het verkeerd gedoen, dis hoekom die Here jou so slaan. Dis nie waar nie. Job, jy sien nie die groot prentjie nie. Jy was nie in die vergadering nie. Jy moet goed verstaan. Wanneer die Here jou regtig begin toets, sien jy mense om jou hardloop. Hulle gaan nie by jou bly nie. Ek kan jou verseker vanmôre, hulle gaan nie by jou bly nie. As die Here jou regtig begin toets, gaan jy agterkom, dis net jy en die Here aan die einde van daardie probleem. Hulle gaan vir jou net los. Sy laaste vriend wat kom met die hele teologiese uitleg. Hoekom het gebeur met jou Job? Almal het hulle idees wat in jou lewe aangaan, maar min weet hulle. Ek het vir julle vandag opgesom oor Job se lewe. Maar die tema is die vertroue wat die Here in Job gehad het. 'n Man na die Here se hart. Job het nie geweet wat aangaan nie. Hy het nie verstaan wat nou gebeur nie. Die Satan het wel verstaan. Hy het hom verlustig. Hy het elke keer lekker gekry as hy Job seermaak, want dis wie hy is. Maar daai selfde vyand is uit die hemel uitgewerp, weg van God af, as gevolg van sy hoogmoed en sy verraad aan die Here. Hy toets Job. En hy sê vir die Here, nee wat Here, ou Jobie gaan dit nie maak nie. Al is hy die beste persoon wie jy geskaap het op aarde, Jobie gaan dit nie maak nie. En jy gaan dit toets stop. Ek kan nie verseker, hy gaan dit toets stop. Maar die Here het Job geken. Hy het vertroue in Job, om te weet Job gaan hom nie vloek nie. En die hele verhaal gaan oor om God te vloek. Dit gaan om iemand so ver te kry, laat hy God gaan vloek. As ek nie kan waarsku, moenie dit doen nie. Alhoewel die Here Jesus Christus sê, sou jy God vervloek het, is dit vergeefbaar, maar wanneer jy die Heilige Gees vervloek het, sal dit nie vergeefbaar wees nie. Maar moenie. Hou goeie moed in die omstandighede. Stop dit voor jy daar kom, al is dit hoe moeilik. In ons eie lewensomstandighede, mag ons baie keer dink die Here het nie ons rug nie. Ons het iets verkeerd gedoen, ons het die Here kwaad gemaak, ons het die Here teleurgestel. Nee. Die Here sê het baie duidelik, as jy my boodskappe gaan luister oor versoekings en beproewings, ja, ons gaan deur beproewings gaan. Hy moet jou louter, hy moet jou toets, hy moet die diepte van jou hart kry. Ons gaan daar deur. Maar dit is nie eers waaroor Job die boek Job gegaan het nie. Ek het na 'n pastoor geluister en hy sê, daar is tot vandag toe nog geen verduideliking waaroor die boek Job gaan nie. Jy's verkeerd man, gaan bid 'n bietjie voor jy weer preek. Die hele boek Job gaan oor een belangrike punt, was om die Satan verkeerd te bewys met Job. Dis waaroor dit gaan. Natuurlik is dit nie 'n doellose boek nie. Ekskuus. Here wil ek ons maar 'n paar bladsye skiep vanoggend.
Satan toets vir Job. En hy raak moedeloos. So ver so dat hy sê, ek wil eerder sterwe. Hoeveel van u was al daar? Ek kan altyd my hand opsteek. Laat ek so in die grond is, dat ek sê, Here, laat ek maar eerder doodgaan. En na dit alles, hier kom Job se vriende, in steede om die man te help, kom hulle met verskriklike verduidelikings, Job, dit is wat nou fout is hier vanmôre. Jy het gedit, hulle het tot stories opgemaak. Gaan lees dit, ek dink is in Job 22, hulle het tot stories begin te opmaak, om vir Job te sê, Job, jy moes iemand doodgemaak het, jy moes gesteel het, jy moes, luister, ek het dit hoeveel keer al van hierdie kansel afgesê, pas op vir sogenaamde vriende. Mense wat maak of hulle jou vriende is, maar hulle is nie. En so was Job se vriende. Sy vrou kom by hom en sê, Job, vervloek God en sterf. Jou lewensmaat kan jou ook in die rug steek. Dit geld al twee kante toe. Moet nie die persoon wees wat jou vrou ook doodwens nie. Net tussenin. Moet nie die vrou wees wat jou man dood wil wens nie. Eina. Job gaan na die Here toe. Almal het hom gelos. Hy sit daar en krap sy skere met potskerwe. Met die hoop as daar bloed uitkom, kan daar genesing kom. Die Here sê, hy gaan jou vanmôre uit die ashoop uit optel. Maar so kom Job, nadat almal hom gelos het, eensaam, en hy roep uit, Here, help. Here, ek soek 'n antwoord. Ek verstaan nie wat om my aangaan nie. Job weet hy's onskuldig. En hy skree naderhand uit, Here, kom sien my. Ek kan nou net na U toe gaan. So antwoord die Here hom. En God die Vader kom persoonlik na hom toe. Kan u dink hoe groot was hierdie saak vir die Here, laat hy persoonlik na Job toe kom? Ek weet van Moses. Daar's nie baie sulke gevalle nie, hoor, waar God die Vader persoonlik kom. Praat met Moses in die brandende bos. Hy ontmoet Moses op die berg Sinai. Maar die Here ag Job so eerbaar. En hy is so lief vir Job. En in hierdie hele geval glo ek in God se hart, wil hy vir Job verduidelik wat aangaan. Nie dat hy hom verduidelik in skuld nie, hy is God, hy kan doen wat hy wil. Nie wat jy wil nie, want ons het mos daai opinie. Die Here moet mos doen wat ek wil. Net wat ek wil hê, moet gebeur. Pas op, hy gaan 'n bietjie deur die tyd vat. God die Vader is God die Vader. En die eerste keer, onmiddellik toe God arriveer, hoekom Here? Verduidelik vir my waaroor gaan hierdie vanmôre? Waarvoor lyk ek so? Hoekom is my kinders dood? Ek dink sy vrou het 'n paar netjies aangehad en gehardloop. Dis 'n tekkies aangepak, wat het gegaan?
En hy vra Here waaroor? Ek sê, U is 'n regverdige God. 'n Regverdige God sal mos nie dit aan my doen nie. Ek weet ek het nie gesondig voor U nie. In hierdie hele proses, Here, het ek nie U gevloek nie. Ek het nie my rug teen U gedraai nie. En weet jy wat is my pragtig? Die Here verduidelik vir Job alles. Die Here kom en hy verduidelik vir Job alles. En ek sal vir u sê daardie oomblik toe die Here vir Job gesê het, Job, deur jou kon ek die Satan verkeerd bewys. Deur dit wat jy is, dit wat ek in jou gesit het, dit wat in jou hart is, jou opregtheid, kon ek die Satan verkeerd bewys. Wil ek vanmôre vir u sê, in jou omstandighede gaan dit vanmôre so wees, dat die Here gaan kom en hy gaan vir die Satan wys, jy gaan nie hierdie saak oorwin nie, jy gaan nie wen nie, jy's klaar met jou. Ek het genoeg vertroue in jou en jou Dean. Sylvia, ek het genoeg. Sandra, ek het genoeg vertroue in jou. Om te weet. Cornel. Die Here het genoeg vertroue in julle om te weet. Jy mag miskien dink. Nee. Weet jy hoeveel vertroue die Here in Job gehad? Soveel so, dink 'n bietjie mooi vanmôre saam met my. Die Here sê vir Job, Job, wil jy wat Job is, my koninkryk regeer vir 'n dag? Kan ek jou vra, het die Here soveel vertroue in jou vanmôre? Simeo, het die Here soveel vertroue in jou vanmôre wat hy kan sê, Simeo, kom, hierso. Alles joune. Vir 'n dag kan jy die koninkryk van God regeer. Onthou, daar word sterre gemaak, daar word sterre uitmekaar uitgeskiet. Daar word nuwe hemelryke geskape. Hy verduidelik vir Job, tot daar waar die lammetjies gelam, en daar waar die hele alles, bommetjies, hy sê moet alles werk. En hy vra vir hom, wil jy wat Job is, vir 'n dag dit doen? Die vertroue wat die Here in Job gehad het om daai vraag te vra, wat het gebeur as Job gesê het ja? Het jy al ooit daaraan gedink, as Job daar gesê het, ja Here, ek wil? Die Here het Job soveel vertrou, dat as hy ja gesê het, het hy gesê, goed, kom ons gaan. Want hy het geweet, Job gaan nie gemors maak daarvan nie. Want hy het sy hand, en hy sal by hom wees. En in jou huidige omstandighede, weet een ding, die Here het jou hand. Jy mag miskien dink, nee, ek sê vir jou, hy het jou hand. Maar ons mis die groter prent. Job se groter prentjie was nie om hom te toets nie. Die idee was van die begin af nie om Job te toets nie, maar om die vyand verkeerd te bewys, om vir die Satan te wys, daar is beter as wat jy dink daar is, en hierdie man, hierdie kind van my, gaan nie val nie. Kinders van die Here, ek doen vanmôre 'n beroep op jou, ongeag daardie omstandighede, ongeag wat gebeur, die Here het jou rug, en jy ook net die Here se rug. Moet hom nie begin vloek nie. Moenie die Satan kos gee nie. Moenie toelaat dat die duiwel jou verniel en die Here begin blameer vir dit nie. Jy's in 'n groter prentjie besig. Jou oorwinning. Baie keer is jou oorwinning nie eens in jou geslag nie, maar in jou nageslag. As jy kyk na Abraham, hy gaan soveel kinders hê soos die sand van die see en die sterre van die hemele. Weet jy, Abraham het dit nooit gesien nie? 2 kinders gehad. Een wat vandag nog vir Israel moeilikheid gee, wat jy noem Islam. Maar Abraham se nageslag. Abraham het in sy nageslag gesien,
En in die lewe, die deurbraak vandag, is nie noodwendig die deurbraak nie. Dis 'n deurbraak dalk vir jou kinders, dis dalk vir hulle kinders, se kinders, se deurbraak wat jy vandag al reeds voorveg. Ek wil vir jou sê, die groot prent om jou, kind van die Here, is nie so klein as wat jy dink. Dit is nie. En dan gaan iets baie hartseer vir jou sê. Baie keer moet jy iets in die pad verloor. Baie keer gaan jy 'n vrou verloor. Baie keer gaan jy kinders verloor. Maar ek wil vir jou sê, daardie groter prentjie in jou lewe is groter as die omstandighede wat jy in is. Want Job was in hierdie omstandighede en hy het die besef, die groot prentjie, daardie groot saak, daardie vergadering in die hemel wat gehou word oor hom. Twee keer. Dis baie groter as wat ons dink. Jy dink jou geveg is net jou geveg. Die Here was saam met hom daar. Hy het dit gesien. Maar hy het geweet, as Job hier deurkom, wag daar vir hom. Baie, soos dit. Baie, soos dit. Baie, soos dit, kyk vir my. Die Here sê, breek deur daardie muur. Die prentjie is groter as wat jy dink dit is. Daardie prentjie is geweldig groot. Jy's in 'n rolspel van God die Vader se plan. Jy sien dit nie, maar jy besef dit nog nie, maar jy gaan dit beleef. Die Here gaan aan jou verskyn en hy gaan vir jou wys. Wat was die groter prent? Jy mag miskien vanmôre soos 'n regte, moedelose Job voel. Maar weet jy's in 'n groot prent van God en die Here vertrou jou. Nie net met dit wat hy vir jou gee nie, maar ook met jou omstandighede waarin jy jou kan bevind. Dieselfde die Here in jou armoede, dit was die Here in sy rykdom. Die Here kom en gee vir Job alles terug. Alles wat hy gehad het. Nou gaan jy sê, maar nou, hoe het hy dit reg gekry? Hoe is dit ewen moontlik? 7 vroue, 7 seuns, 3 dogters, gone. Dood. Almal in daai huis was dood. Die huis het op hulle ingetuimel. Ek glo daar was kleinkinders. Dood. Nou gee die Here dooie mense terug. Kom, dink 'n bietjie. En toe ek die Here dit vra, ek sê, maar Here, maar nou verstaan ek mos nou nie. Daai mense was dood. Hulle was begrawe in 'n pynhoop van 'n mirasie. En ek het met die Here argument naderhand hieroor. Ek sê, Here, maar ek verstaan nie. Ja, ek kan verstaan, jy vir my skape teruggee, en bokke, en die seun in sy hande, en al die goedjies, en alles gaan die Here sê het hom volmaak gesond gemaak, volkome gesond gemaak. En ek begin met die Here te argumenteer hieroor, sê, Here, maar ek verstaan nie. Wat van sy kinders? En die Here antwoord my, en dit was met groot hartseer wat ek om verskoning gevra het. Hy sê, ek dan nie die God wat my asem in 'n vallei dooie bene kan afblaas en hulle lewendig maak nie. En bene het na bene toe gekom. En vlees het oor vlees gekom. En vel het die vlees oortrek. En ek het my gees in hulle ingeblaas nie. Wil jy my sê, ek kon hulle nie weer lewendig maak nie? Wil jy my regtig sê, ek kon hulle nie weer terugbring nie? Jy sien in ons menslike denke, sit ons die Here in ons wêreld. Maar in sy wêreld, glo ek uit my hart uit. Die woord sê nie, behalwe sy kinders nie. Dan sou dit daar gestaan het. Daar staan uit alles terug. Die Here het sy kinders opgewek om van teruggevat. Alles wat die vyand van jou vat, sal jy terugkry. Een of ander vorm, een of ander tyd. Al is dit in die namaals. Die Here het sy kinders vir hom lewendig teruggegee. My opinie, teoloë verskil met my soos wat jy wil, maar my God
En ek wil vir julle 'n dingetjie vertel. Die Here Jesus Christus wat geloop en dooies opwek het, dis dieselfde God wat Job se kinders gaan teruggee het. Dis dieselfde God wat sy mond blaas deur 'n vallei met wind en bene oprig tot 'n soldate mag en 'n weermag opbring om vir hom te gaan veg. Moenie die Here in jou omstandighede in 'n blikkie sit nie. Moenie. Hy's groot. Hy's magtig. Kan vir jou alles doen. Die boek Job, waaroor gaan dit? Sies tog Job? Nee. Job was 'n instrument in die Here se hand om die Satan te kry, dat hy weer daar wegstap met sy stert tussen sy bene. Vernederend moes hy weer wegstap en weer erken voor die hele hemelse raad, God is God en hy bly almagtig. En daarmee sluit ek af. Tog wil ek net noem, die woord van die Here praat van 2 diere. En hy wys hierdie 2 diere vir Job. Die een is kalmte en rustigheid. Jy is veilig daar. Die ander kant van God die Vader is wild. Oh boy, is wild. Jy wil nie wees, jy wil in hierdie kant van die Here wees, sy beskuttingskant. Jy kan nie as mens wees aan die kant nie. Daar was sterre gemaak word. Kan jy jou dink, wat gaan daar aan? Jy sal dit nie maak nie, jy sal nie 'n sekonde daar wees, jy sal gewyperhuis wees. Aan hierdie kant van die Here is, that's the wild side. Daar gebeur groot dinge. Hierdie aarde is geskape in daardie kant. Dis nie regtig veilig daar vir jou nie. Dis hoekom hy ons aan hierdie kant van hom hou. Job het so 'n stukkie van daai kant gevoel. Maar die Here het aan Job teruggegee. Maar oor die diere gaan ek nie met u praat nie. Jy gaan dit ook in Jesaja 27 kry en ook in Psalm. Praat hy oor dieselfde diere. En die woord van die Here leer my dat die Here is baie trots op daai 2 diere. Dis nie katjies nie. Dink een is maakie, aan een is wild. Een is 'n kat, ander is 'n leeu. As ek dit so kan verduidelik vir jou, Sylvia. Ja. Ek wil die boodskap hier nou afsluit of hier te sê. Tema van my boodskap. Die Here het Job vertrou. En ek wil vanmôre vir u vra, kan die Here u vertrou? Ek glimlag vir jou. Kan die Here jou regtig vertrou in jou omstandighede? Al is dit hoe bad. Ons mag vra hoekom. Ons mag vra waarom. As 'n gedeelte wat sê die Here raak moeg van die hoekoms en waaroms, maar in menslikheid wees, mag ons die Here vra. Here, hoekom is ek nou in die situasie? Hoekom bevind ek my hierin? En ek wil vir jou sê, die Here vertrou jou in daardie situasie. As mens gaan jy faal, maar in die Here gaan jy slaag. Amen en amen. Kom ons raak 'n bietjie stil vanmôre voor die Here. Hierdie diens is nie verby nie. As jy vanmôre voel, Here, ek is soos 'n Job vanmôre en ek sien nie die groot prentjie nie. Ek weet nie wat's aan die gang nie. Ek weet nie hoe het ek in hierdie posisie gekom waarna ek nou is nie. Ek het dit sekerlik nie verdien nie. Ek het nie gesondig teenoor u dat ek hier moet wees nie. Maar ek is vanmôre in 'n situasie, in 'n posisie
wat ek self nie kan verduidelik nie. En Here, soos wat U aan die einde van Job se moeilikheid gekom het en hom 'n uitweg gegee het, en waar U hom herstel het, wil U nie in my lewe ook nou inkom en in hierdie omstandighede my lewe vir my verander nie. Jy kan selfs vanmôre vir my sê, maar pastoor, ek weet eers, ek ken nie eens die Here waarvan jy nou praat nie, inteendeel ek is half kwaad vir hom. Hy het gedit en het gedat en het gedie en ek blameer hom vandag nog vir dit. En jy kan vir my sê, ek ken nie hierdie Here nie, ek wil hom ontmoet. Dan wil ek jy aanmoedig, maak u saak en lewe reg met die Here. As u kyk wat in die wêreld aangaan, dis chaos daar buite. Dis oorlog, gerugte van oorlog, dis aardbewings, dis pestsiektes. En ek gaan dit in kort net gou vir u noem, dis laat Europa uit 'n noodtoestand afgekondig, laat elke huisgesin moet noodtoerusting en goedjies bymekaar kry. Vir wat? Hoekom? Want die wêreld weet hy kom tot sy einde. Die derde wêreldoorlog word die hele tyd gepromoveer. Julle gaan die derde wêreldoorlog veroorsaak. Die een land sê vir daai land sê vir hierdie land. Dis tyd dat jy jou hart en lewe met die Here regmaak en loskom van jou omstandighede. En vanmôre wil ek jou vra, as jy in daardie omstandighede is, steek net jou hand op. Here, ek is in omstandighede en ek kan nie, ek gaan jou nie vorentoe roep nie. Jy steek jou hand op en wys vir die Here, Here, U ken my hart vanmôre. Ek is in hierdie omstandighede. Ek het met moeite opgestaan. En hierdie omstandighede is nou besig om my te boelie. Hierdie Satan is nou besig om vir my te veel te raak. Here, ek kom vanmôre na U toe. Ek het hierdie boodskap afgebring. En ek het hom gegee, soos afgelewer, soos U in my hart het gesit het. Laat U trots op Job was, alhoewel hy nie geweet het wat aan die gang het nie, was U baie trots op Job. En het vertroue in hom gehad. So elkeen van ons wat vanmôre hier sit, elkeen wat na daardie video kyk, wat in omstandighede het, wat in moeilike tye is, Here, laat dit ook nie verstaan wat aan die gang is nie, laat U vir hulle begin die groter prentjie wys, Here, laat U hart sal oopmaak en hulle omstandighede sal verander en laat U gaan inkom deur die bloed van die Here Jesus Christus en dit gaan skoon was en regmaak. Here, en die wat nog nie hulle harte aan U gegee het nie, Vader, laat die Heilige Gees hulle oortuig dat die koninkryk van die hemel het naby gekom. En laat U elke omstandighede, Here, selfs mense wat kwaad is vir U oor wat dinge wat met hulle gebeur het. Mense wat dit hou teen U. Mense wat U self gevloek het, Here. Laat U hulle sal genadig wees. En as hulle vra vir vergifnis, vergewe hulle tog, Here. Vergewe hulle in Jesus naam. Maak los kettinge wat mense bind vanmôre. Breek dit in U kosbare naam.